Goeiedag en baie hartlik welkom by ons GKL online oordenking. En die thema vandag gaan oor Godse nabyheid. En ek lees een van my gunsteling psalms, Psalm 139. Vir die musiekleier van Dawid, 'n psalm. En luister net hoe intiem ken die Here jou. Here, U ondersoek my, U ken my, U is die een wat my sit en my opstaan ken. U verstaan van ver af wat ek in gedagte het. My omswerming, winge en waar ek rus, U het dit afgemeet. Al my paaie is aan U bekend, ja, daar is nog nie 'n woord op my tong nie. Kyk, dan ken U dit, Here, volledig. God ken jou so goed, al die hare op jou kop is getel, daar is nog nie 'n woord op jou lippe nie, of die Here weet wat het is. Die Here weet precies waardoor jy gaan, hy weet waarmee jy stoei, en mag jy weet dat hy regtig intiem betrokke is in jou lewe. Vanaf vers 5, sien ons die helpende hand van die Here. Van agter en van voor omsluit U my. U plaas U handpalms op my. Om dit te verstaan is te groot 'n wonder vir my. Dit is te hoog, ek kan dit nie begryp nie. 'N God wat sê dat hy selfs jou naam in sy handpalms gegraveer het. God is ontsettend betrokke in ons lewens. En baie keer kan ons dit nie voel nie, maar dit is soos 'n ouer wat werk aan 'n projek terwyl 'n kind slaap. God er is nooit nie, raak nie moeg nie, hy hou altyd aan, hy is 'n goeie vader, en hy gee vir ons wat ons nodig het, nie noodwendig altyd wat ons wil hê nie, maar wat goed is vir ons. In vers 7, van daar af hoor ons die nabyheid van die Here. Waarheen kan ek gaan, weg van die gees af? Waarheen kan ek vlug, weg van die teenwoordigheid af? Klim ek op na die hemel, U is daar. Gaan lê ek in die doderyk, ook daar is U. Neem ek die vlerke van die daarraad, of gaan woon ek by die einde van die see? Ook daar sal U hand my lei, U regterhand my vashou. En sal ek sê, as duisternis my maar net wil verberg, en die lig om my nag word, is selfs die duisternis vir U nie donker nie, maar skyn die nag so lig soos die dag, is die duisternis soos die lig. Daar is niks te donker in hierdie lewe, wat die lig van Jesus se evangelie, van sy oorwinning nie kan binnendring nie. En die Here is oral. Jesus het gesê, ek is met julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. God se teenwoordigheid is nou oop. Die voorhangsel het geskeur. En God se teenwoordigheid is oral beskikbaar in alle omstandighede. Mag jy moed en troos uit hierdie waarheid uitskep. Die volgende gedeelte gaan oor die Here se betrokkenheid in ons lewens vanaf vers 13. Dit is immers U wat my niere geskep het, my ingewande. My in die moederskoot aan mekaar geweef het. Ek prys U omdat ek op 'n onsagwekkende, wonderbaarlike wyse gemaak is. Wonderbaarlik is U werke en ek besef maar al te goed. My skelet was nie vir U verborge toe ek in die geheim gemaak is nie. Toe ek kunstig geweef is in die dieptes van die aarde. U oë het my vormloosheid gesien en in U boekrol is hulle almal opgeteken. Die dae wat beplan is, toe daar nog nie een was nie. Selfs voor die grondlegging van die wêreld het die Here ons al gekies om heilig en onberispelik te wees in Jesus. So mag jy weet dat die Here 'n plan het en 'n verwagting het vir ons lewens, dat hy hoop en 'n toekoms gee vir ons. Vers 17 sluit hierdie gedeelte af en sê, en vir my, hoe kosbaar is U gedagtes, o God, hoe oorweldigend is die volle getal daarvan. As ek dit tel, is dit meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek steeds by U. In lewe en in sterwe, die Here is altyd by ons, betrokke, intiem en aktief. God is nie passief nie, hy is nie afwesige vader nie. In vers 19 kom nou hierdie wending in die psalm, en dit voel amper asof dit nie pas by hierdie psalm nie. Dit voel asof die psalm 'n goeie afsluiting sou gehad het in vers 18. Maar ek dink is belangrik, want dit gaan oor die kontras van die lewe. So van hier af gaan dit oor die Here se pad is my koers. In vers 19 begin die psalmdigters te stoei met wat fout is in hierdie wêreld. Vers 19, as U, o God, die goddeloses maar wou ombring, manne wat bloed vergiet, gaan weg van my af, dit is hulle wat valshede oor U verkondig. U vyande wat die stem te vergeefs verhef, sou ek U haters dan nie haat nie, Here, en hulle wat teen U opstaan nie 'n weerstand hê nie, ek haat hulle met 'n uiterste haat, vyande het hulle van my geword. Ondersoek my, o God, en ken my hart, toets my, en ken my ontstellende gedagtes. Kyk of ek nie op 'n pad van verdriet is nie, en lei my op die ewige pad.
In hierdie lewe is daar moeilikhede, daar is dinge wat verkeerd gaan, daar is boosheid, daar is korrupsie, daar is geweld, daar is seer, daar is hartseer, daar is onreg. En wat die psalmdigter doen is, hy sit dit langs hierdie werklikheid van wat God is, want dit is hoe die lewe is. Ons lewe in een gebroken samenleving met de tydsgees wat niet van die Here af is nie. Maar dan eindig hy by hierdie oorgawe, en dit is wat geloof is. Die Here kom deurgrond my, kom toets my, kom sê vir my op wat de pad is ek. In die Oude Testament is daar die profesie wat sê dat die Here sal die stem achter my wees, wat my op die pad hou, dat ek nie links of rechts daarvan sal afwyk nie. Mag jy weet dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En dat ons Godse pad mag loop deur al hierdie storms en hierdie lewe. Kom ons bid saam. Heer, ons dankie vir die troos en die bemoediging van u woord, dat u intense bemoeienis met ons maak. Dat u teenwoordigheid volledig beskikbaar is vir ons. Dat ons mag lewe en die wete dat u ons aan mekaar geweef het en dat u in beheer is. Dat ons lewens in u hande is en dat niemand ons uit u hande uit kan ruk nie. Ons bid het in u naam, Jesus, ons Here en ons Koning. Amen. Seën vir julle.